Môre julle. Ek is vandag in Verloren Kloof hier naby Leidenburg. Dis 'n ongelooflike plek. Dit is hier kom haal ek asem so een keer in 2 jaar of wat ook al net vir 'n dag. Want ek het 'n vriend Louwelen wat 'n mentor in my lewe is. Wat ek so een keer in 'n jaar, een keer in 2 jaar baie keer net sien. En nou hy maak die ongelooflikste verskil in my lewe. Al spandeer ons net 'n aand om 'n braaivleis vier. Nou die storie wat ek vandag gou vir jou met jou wil deel, dit gaan oor die muntstuk en die miskoek. Daar lê 'n pragtige miskoek van die beeste hier in die agtergrond. Nou die muntstuk het waarde. Hierdie een spesifiek is 'n R5 wat ons goed ken. En sy waarde is R5. Nou as ek hierdie muntstuk vat en ek druk hom in hierdie miskoek. Party van die girls wat hierdie ding nou gaan kyk, sal sê, "Jak, sis." Dan as ek hom daar indruk, dan wonder ek wat is sy waarde dan? Is dit nog steeds R5? Jy sien ons lewens is baie keer op 'n plek waar dit voel soos 'n miskoek. Dit voel soos 'n gemors. Dis gross. Ons lewens baie keer werk so dat omstandighede, ongeluk, mense se keuses wat hulle maak, jou eie keuses wat jy baie keer maak, maak dat daar 'n miskoek of 'n gevoel van faal en mislukking en drek om ons is. Maar jy moet onthou dat God kyk nie na jou omstandighede nie. God kyk nie na daai miskoek nie. Wat God wel doen is, hy kyk na die muntstuk se waarde. So hierdie R5 binne in hierdie miskoek, as ek hom hier uithaal, kyk hoe lyk hy nou. Mis op. Verander sy waarde. Sy waarde het nie verander nie. Hy bly R5. Ek kan nog steeds R5 se sweets met hom gaan koop, voor of na die miskoek. Dit bly R5. Nou ons het mentors nodig in ons lewens, soos wat Louwelen in my lewe is. Om so nou en dan na ons omstandighede te kyk en te sê, "Hey ou, dit wat jy daar beleef as negatief of as sleg wat in jou gebeur het, dis nie jy nie. Jou waarde is dit wat God sien van jou." Nou Psalms 8 vra die vraag: wat is die mens wat jy aan hom dink? Dan verder sê dit: hy het my aangestel oor die hele aarde. Spreuke 8 vers 31 sê: wysheid wat Jesus was, wysheid het gespeel op die wêreld rond en sy verlustiging was met die mensekinders. Die mensekinders. Hy sien waarde in my en jou. Dit maak nie saak van jou omstandighede of wat gebeur het in jou lewe, die egskeiding wat deur jy gaan, die siekte wat jy besig is om te dra. Dit maak nie vir God saak nie. Jou waarde maak saak. En weet julle ouens, as jy kan begin verander om jouself te sien soos wat God jou sien, verander jou hele lewe. En partykeer het ons mense soos Louwelen nodig in ons lewens. Om net te kom afbreek en te kom afwas en te wegvat die vuil wat daar was. Sodat ons onsself kan sien soos wat God ons sien. Ek vra vandag vir jou, hoe sien jy jouself? Sal dit vir jou moontlik wees om vanaand as jy gaan bid of vanmiddag as jy bid om net vir God te sê, "Here, help my om nie te kyk na my omstandighede nie, maar om te sien wat U sien." Lief vir jou. Bless jou.